How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'n Vrou lewer verslag oor die verkoop van handsakke. Van watter handsak is die meeste verkoop? Hier is die verslag oor ons handsakke vir vroue wat ons verlede maand bekendgestel het. In die eerste plek, wat kleur betref, was swart die topverkoper en dit word gevolg deur wit en hemelblou. Geel het nie baie goed verkoop nie. So het geel nie goed verkoop nie? Wat van die vorm? Die groter sakke het beter verkoop as die kleiner sakke. Sakke waarin jy A4 grootte notaboeke of tydskrifte kan sit, was die gewildste. Goed so. Wat die handvatsels betref, was leer gewilder as ketting. Ek sien. Dit lyk asof sakke wat by 'n formele styl pas beter verkoop. Dis reg. Daarom dink ek ons moet rustiger kleure soos beige of bruin vir ons nuwe versameling gebruik. Goed so. Dan kom ons maak beige die volgende nuwe kleur. Jy kan ophou om die geel sakke te maak. OK. Van watter handsak is die meeste verkoop? 'n Vrou lewer verslag oor die verkoop van handsakke. Van watter handsak is die meeste verkoop? Hier is die verslag oor ons handsakke vir vroue wat ons verlede maand bekendgestel het. In die eerste plek, wat kleur betref, was swart die topverkoper en dit word gevolg deur wit en hemelblou. Geel het nie baie goed verkoop nie. So het geel nie goed verkoop nie? Wat van die vorm? Die groter sakke het beter verkoop as die kleiner sakke. Sakke waarin jy A4 grootte notaboeke of tydskrifte kan sit, was die gewildste. Goed so. Wat die handvatsels betref, was leer gewilder as ketting. Ek sien. Dit lyk asof sakke wat by 'n formele styl pas beter verkoop. Dis reg. Daarom dink ek ons moet rustiger kleure soos beige of bruin vir ons nuwe versameling gebruik. Goed so. Dan kom ons maak beige die volgende nuwe kleur. Jy kan ophou om die geel sakke te maak. OK. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.